Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan by 'n standbeeld van iemand en nou sê ek vir myself, jy kan nou maar met hierdie ou gesels soveel as wat jy wil. Hy het nie ore om te hoor nie. Daar's ore. Ja, hulle sit mooi daar, maar daai gaatjies is toe. Daar is 'n mond, hy gaan nie met jou praat nie. Daar's nie oë om jou te sien nie. So jy kan soveel korrespondeer en praat soos wat jy wil met hierdie standbeeld en jy gaan geen reaksie uit hom uitkry nie. En ek dink partykeer is dit so, ons as mens is so dat ons nie meer die stem van die Here hoor nie, want ons ore is toe. En ons het 'n mond, maar ons praat nie met hom soos wat ons moet nie. Ons luister nie as hy praat nie. Ons luister na die influistering van die Heilige Gees nie. My vriend, ons moet ons ore spits. Wanneer die Koning van Konings praat, dan moet ons kan hoor wat hy sê en ons moet met hom terug kan praat. Ons moet met hom in gesprekvoering gaan, want jy sien, hy wil ook hoor hoe jy voel oor hom, dit wat jy graag vir hom wil sê. En my liewe vriend, ek wil jou bemoedig, hou oop jou ore, maak oop jou mond, gesels met die Koning van Konings en dan kyk jy, dan sien jy met jou geestelike oë dit wat hy vir jou beplan, dit wat hy vir jou in store het. Luister na die stem van die Koning, herlewingsgroete.